Oké, okay, kom ons begin met een oulike grappie en ons wil hê ons mense moet sommer baie meer lach en humor is vir ons belangrijk. Ek hoor hierdie oulike grappie van een echtpaar, oom en tannie wat een bootreis geneem het. Na die specifieke dag toe is het baie onstuimig en die golwe is hoog en die wind waai en hulle staan toe op die achterkant van die dek. En die volgende oomblik, toe word die oom bo oor die boot gewaai. En nie juist gelijk of sy te ontsteld lyk nie. Maar goed, hulle soek toe nou vir 'n baie lang tyd en hulle vat toe uiteindelik land toe. En hulle soek toe so vir plus minus 3 weke. Daar kom toe 'n e-pos van die kuswag af wat sê, mevrou, ons is so jammer om vir jou te sê, maar ons het jou manse lichaam gekry op die bodem van die see en ons het hom toe nou opgetrek, maar daar het iets interessants gebeur, daar was 'n oester met 'n baie duur perel in die oester aan sy lichaam vas en hulle beweer dat hierdie perel plus minus 1 miljoen rand werd is. Sal jy asseblief vir ons net laat weet wat moet ons doen? En die ou tannie stuur 'n e-pos terug en sê, stuur gerus vir my die perel, maar laat sak maar weer die lokaas. Ai, broers, die Here gee ons krag, nê? Goed, ons is in ons besonderse reeks, maar op u woord deel 2, as jy jou Bybel het, kom ons kyk gaan Lukas 5 vers 5, dis ons sleutelteks, ons sleutelvers vir die reeks, en ek lees dadelijk, en Simon antwoord, en sê vir hom, meester, ons het die hele nacht deur hard gewerk, en niks gevang nie, maar op u woord, sal ek die net laat sak, kan jy dit saam met my sê, maar op u woord, sê dit weer, maar op u woord, sê dit weer, maar op u woord. Vriende, ek wil hê u moet verstaan dat die woord van die Here, sy stem, sy woord, die Bybel, om het prakties te maak, sal nooit verbygaan. Die Bybel is baie duidelik dat hemel en aarde sal verbygaan. Gooi dit vir ons op, die volgende skrif. Maar die Here sê, my woorde sal nooit verbygaan. Ek kyk gou wat sê die Engelse vertaling, die New Living Translation, ek wil net vir jou so fondasie lê oor die woord, hy sê, heaven and earth will disappear, but my words will remain forever. Hoor wat sê die Afrikaans, lees het saam met my, die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan. Kyk wat sê die Passion, I love the Passion. The Passion says, earth and sky will wear out and fade away before one word I speak loses its power or fails to accomplish its purpose. Vandag bid ek dat die Here se woord sy doel sal bereik in ons lewens. Ek wil die Here vertrou vanmôre en dis waarvoor ek bid vir ons mense, dat daar 'n honger sal kom vir die woord van die Here in jou lewe, soos nog nooit van tevore nie. Ek wil jou lus maak, sê lus. Ja, ek wil toch net sê, Heta vra baie mooi, dat as iemand dalk 'n tertjie wil bring kantoor toe hierdie week, dat jy asseblief nie appeltert sal bring. Sy verkies melktert, asseblief. Ach, die Here help my, ek kan nie mooier nie, maar ek kan maarder. Sê vir jou lang so, jy mag jy lus word vir die woord, kom aan, help my preek. Ek wil vir jou wys dat as jy hierdie woord gaan vat en gaan toepas, maar op die woord, Here. As jy laas week nie was nie, moet jy nou deel 1 gaan luister. Petrus sê, Here, ons het die hele nag hard gewerk. Gesoute, geharde vissermanne, ouens wat weet hoe om vis te vang, hulle ken die see van Galilea, jy gaan vir Petrus niks sê van vis vang.
Maar ik heb vir jou gewys dat die Heere wou hulle les leer, die Heere wou vir hulle wys dat ons altijd afhankelijk moet blijven van hom. En kerk, ons moet iets leer, al denk jy, jy weet baie, al kom jy een lang pad, lieve kind van die Heere, met die Heere, laat ik jou mooi help vandag, daar is altijd nieuwe dingen om te leer. Kom ons verneder ons voor die Heere vanmorgen en ons sê, Heere Jezus, jy weet altijd beter, kom lig net jou hande vir een oomblik. Heere, u weet beter. U weet altijd beter. So ek profiteer vandaag weer oor jou. Die Heere weet, waar is jou visse? Kan je amen sê? Hy weet, kom nou, waar is jou vangst? En ik bid dat ons mensen, kom aan, recordvangste sal geniet in Jezus naam. Halleluja, dat Word en Spirit recordvangste sal vang in Jezus naam. Op alle gebieden. Maar Heere, op u woord. My eie woorde, Heere, ek het gedink, ek weet, ek kom nou al lang in hierdie bedrijf, ons het die hele nacht hard gewerk, maar Heere, net omdat u so sê. Een vertaling sê, just because you say so. Betek hier sê jy vir jou kind, net omdat ek so sê. Hoekom? Want jy voel jy weet beter. En vandag kan ons eerlijk sê, Jezus weet altijd beter. Amen, hy is die woord, die Bijbel sê, in die begin was die woord, ek het nou nie daar op nie, skryf het maar net neer vir Johannes 1:1, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God self. Die 14e vers sê, en die woord het vlees geword, dis Jezus. En ek wil hierdie ding establish, ek wil het vestig, alles gaan voorbij gaan, maar nie sy woord nie. Dan is baie mense wat sê, maar ek het nog nooit een profesie ontvang nie. Je kan een afspraak met mij maken. Ik zal jou helpen. Maar laat ik jou mooi leer. Je hebt de hele Bijbel vermoord. En dit is die woord van de Heer. Dit is die stem van de Heer. Iemand zegt: Pastoor, maar ik hoor niet die stem van de Heer zo so lekker niet. Kan ik een liefde voor jou zeggen? Dit betekent jij leest niet genoeg Bijbel. Want als je Bijbel in jou hebt, ga je die stem van de Heer hoor. En ik wil niet specifiek nou oor profesie praat nie, maar kom ek gee jou net 'n beginsel deur, want ons dank die Heere vir die sterk gawe van profesie. Maar hoe meer jy woord in jou inkry en hoe meer jy woord lees, hoe makkeliker sal jy later die innerlijke stem van die Heilige Geest beginne hoor. En let op dat die Heere sal nooit iets sê buiten sy woord nie. My gebed is dat ons mense op die woord van die Heere sal staan. My gebed is dat ons mense die woord van die Heere so sal lief hê. Kom aan, Word and Spirit mense, dat jy een woord mens sal wees, want dan gaan jy sterk word, dan gaan jy nie enige lering sommer aanvaar nie. Pas op vir wat jy kyk op die TV, pas op vir wat so boeke jy lees, jou pastoor wil jou beskerm, kry die woord binnen in jou, dan word jy sterk. Want ek hoor nog gereeld van sogenaamde Pinkster mense, en ek sê dit in liefde. Ouens wat sê, maar ek was in die kerk, en dan hoor ek hoe stry hulle oor die grootste klomp nonsens, dan sien ek, maar die ou ken nie, is die woord nie. Haal sommer die woord uit context verkeerd aan. Miskien moet ons meer Bybel beginne lees. Laat my toe om in liefde vir die kerk te sê, miskien moet jy groter erns mee maak van die woord van die Heere. Die Bybel begin eet. Dit is toch die brood van die lewe. So alles sal voorbij gaan. Jy kan hierdie neerskryf, dis Henry Wilson sê ding, opinies in jou lewe gaan kom en gaan, glo my nou, daar sal altyd opinies wees, in jou vriendekringe, in jou familie, maar die woord van die Heere gaan altyd vaststaan. En as jy woord mens is, dan word jy sterk. Dan gaan jy nie val vir enige opinie nie. Verstaan, dan kan jy jou en jou gesin ook beskerm. Dis hoekom het belangrijk is om in een gesonde gemeente soos hierdie te wees, waar die woord van die Heere in waarheid bedien word. Jy kry ouens wat die snaakste goed profeteer, grootste klomp rubbish praat. En het bring skade in mense se lewe. En ek wil nie hoor dat daar een van ons mense is wat nonsens praat en iemand ontmoedig. En dan was nou die dag so geval en ek het onmiddellik toegetree. Ons wat nonsens praat op die parkering of in die kombuis of in die toilette, luister, laat die woord beoordeel word. Die Bybel sê, profesie moet beoordeel word, dis hoekom jy een pastoor en pastoor en een geestelike pa in jou leven het, en as jy nie seker is, moet asseblief nie sê, so sê die Heere nie. Want het bring skade.
So die hemel en die aarde sal voorbij gaan, maar my woorde sal nooit voorbij gaan nie. Kan ek vir jy sê dat ons oor die Bybel gaan praat tot in alle eeuwigheid? En jy moet maar vir die Bybel begin lief raak, want ons gaan oor die woord praat vir miljoene jare, as ek het so kan uitdruk. Amen. So mag die woord van die Here sy doel bereik in al ons mense se levens. En vanmorgen wil ons vir die Here vat op sy woord. Skryf dit neer. Vat die Here op sy woord. Ek wil vir jou hier 'n openbaring deel wat hy met my gedeel het. As die woord van die Here dan so baie belangrik is, dis hoekom ek vir jou hierdie skrifte nou gegee het. As dit dan die een ding is wat nooit verby gaan, wil ek 'n vraag vra, hoekom maak baie mense nie genoeg van die woord? Ek wonder of jy allemaal nou by my is. Lig net jou regterhand sê, ek is by jou, laat net sien. Het jy gehoor wat ek vir jou nou laat lees het? Alles gaan voorbij, die hemel en die aarde gaan voorbij gaan. Alles wat jy dink belangrijk is, daai goed gaan voorbij gaan, maar my woord, my woorde sal nooit voorbij gaan nie. Met ander woorde, die woord van die Here is sy wil. God en sy woord is een. Iemand sê, ek soek die wil van die Here, lees die Bybel. Iemand sê, ek wil die stem van die Here hoor, lees die Bybel. Ja, die Here kom deur sy gesalfdes en hy gee profesie en dis hoekom ek jou nou mooi verduidelik het. Maar jy hoef nie agter profesie aan te hardloop nie, want ek kry sulke mense, hy het net so lys profesie, maar die een is nog aan vervulling. Maak erns met die woord. God en sy woord is een. Hierdie is die wil van die Here. En as jy hierdie ding verstaan, ga jy sterk word. Dan ga jy nie deur enige lering of nonsens omgewaai word nie. As iemand na jou toe kom en sê, dit of dat, of het jy gehoor, of klomp nonsens praat, en jy ken die woord, dan sê jy, nee, hier is die woord van die Here. Kom aan, ek vat die Here op sy woord, prys die Here. Die woord van die Here is die waarheid, hemel en aarde sal voorbij gaan, maar my woord, die Here se woord, kom aan, sy stem sal nooit voorbij gaan nie. Ek sê vir die kerk vanmôre, vat die Here op sy woord. Het jy al gehoor mense praat so, jy kan daai ou vat op sy woord. Hoekom sê ons dit? Hallo kerk, hoekom sê ons, jy kan iemand vat op sy woord? Want jy kan hom vertrou. Nou vra ek vir die kerk, kan ons die Here vertrou? Kom reageer, sê vir my, vertrou jy die Here? Hoeveel van julle glo jy kan jou lewe bou op die woord van die Here? Kom aan, hoeveel van jy is lief vir die woord van die Here? Nou, hoekom steer jy jou aan opinies baie keer? Ek wil my mense mooi beskerm. Een ou kom en hy sê vir jou iets negatiefs, en dis nie Bybels nie. Weet jy wat moet jy doen? Sê, nee dankie, ek vat dit nie. Ek bly maar by die woord van die Here. Ek vat die Here op sy woord, halleluja. Iemand kom en sê vir jou iets wat jou dalk laat sleg voel, en jy weet, dit is nie die Here nie, kom nou, dis nie sy woord nie, dan sê jy, nee, dankie, hou maar voorbij, ek vat dit nie, ek bly by die woord van die Here, kom, sê vir jou langs jou, vat die Here op sy woord, man, kom, vat die Here. As die woord en die woorde van die Here dan so belangrijk is, as dit die een ding is wat nooit voorbij gaan gaan, hoekom maak ons nie meer van die woord nie? En in hierdie huis kan ek in alle eerlijkheid en vrymoedigheid sê, ons maak baie van die woord, kom nou, ons is baie lief vir die woord. En ek wil die Here vertrou dat ons mense so sal groei, dat ons mense woordmense ook sal word, dat ons mense sterk geestelik sal word, maar dan ga jy die woord ook moet lees. Jy kan nie net wanneer jou pastoor vir jou preek op 'n Sondag die woord lees en die woord hoor nie, jy eet tog nie net eenmaal 'n week nie. Hoeveel keer eet jy 'n week? Hoeveel keer elke dag? 3 keer, 5 keer, 7 keer. Maak jou eie sommetjie, hoeveel keer eet jy in 'n week? 50 keer? En dan is daar party Christene, hy eenmaal 'n week, as die pastoor die Bybel lees, dan hoor hy die woord. Jesus, dit was nou 'n mooi preek, wow, hy kan dan preek, nee. En dan die res van die tyd, dan vergeet jy om te eet. Here, ek het alles probeer, sê Petrus, maar net omdat U so sê.
En kerk, ons gaan die woord, ons eie moet maak, en ons gaan die Heere moet vat op sy woord, en die Heere wys my ding, en sê, as my woord dan so belangrijk is, hoekom vat my mense, baie van hulle my dan nie op my woord nie? Volgende ding wat ek vir jou wil wys is, ons kan die Heere herinner aan sy woord. Hier is een jaar van vervulling, en die Heilige Gees sê vir die kerk vanmôre, herinner my aan my woord. Herinner Jesus aan sy woord. As jy siek is vanmôre, kan jy vir die Heere sê, daar moet een desperaatheid in jou kom. Een desperaatheid wat sê, Heere, u woord sê, ek is gesond deur u wonde, Heere, u woord sê, u het siek geword, sodat ek gesond kan word. As jy deur finansiële krisisse gaan vanmôre, Heere, u woord sê, is my voorsiener, Jehovah Jireh, u sal vir my voorsien, na die rykdom van u genade, Heere, u woord sê, ek herinner u, dat u die vensters van die hemele sal oopmaak, wanneer ek kies om gehoorsaam te wees, en die Heere se tiende bring, en offergawes bring, Heere, u woord sê, weet jy wat, die kerk raak ver te lig aan hierdie saak. As mens, ek wil jou mooi help, jy dink goed gaan uit die ligheid val, jy wacht nou nog. Die Heere wacht vir jou gehoorsaamheid. Ook wanneer het kom by om op sy woord te staan, wat moes Petrus doen? Hy moes kies om gehoorsaam te wees. Al het die meester vir hom gesê, vaar uit na die diep water, laat sak jou nette, hy moes steeds kies om te luister. En weet julle wat is baie tragies? En hoor net een pastoor sy hart wat baie lief is vir die kerk. Baie mense maak amper so. Ach, ek ken die woord man, ek kom lank met die Here, ek kom lank met die kerk. Het klink amper soos die visserman wat sê, ek ken die see van Galilea, ek het die hele nacht hard gewerk, ek gaan my niks leer nie. Ek kry sy kans. Moes nou die dag iemand reghelp, want nou op die platteland het hulle lelike gewoonte, dis pastoorkie hier en pastoorkie daar. Pastoorkie, gaan my niks leer nie. Van wanneer af pastoorkie jy, man van God? Dan kan jy liefes vir hom op sy naam mooi aanspreek in liefde, maar wat se minachting is dit? Wat se verkleinering is dit? As jy die dokter gaan sien, sê nie hallo dokterkie nie. Die pastoorkie. Jy sal jou tekkies aantrek. Eer altyd een man van God, en Heere sal jou eer. Jy weet, haas op die platteland kry jy sikke korrelkop oomies, ekskies. Hulle kyk nou vir my van oorals af, hulle is baie lief vir my. Wat gaan hierdie pastoorkie ons leer? Jy sien, jy dink jy soos die visserman, jy weet alles. En Petrus genadiglik verneder homself en sê, maar op u woord, Heere, just because you say so, Lord. En vanmorgen wil ek hê, jy moet die Heere op sy woord vat, en jy moet hom begin herinner aan sy beloftes. Kyk net wat sê Jesaja. Hy sê, o Jerusalem, ek het wacht op jou mure uitgesit wat gedurig deur, kan jy sê gedurig deur? Die hele dag en die hele nacht. Kyk daar. Nie sal swyg nie, o jylle wat die Heere, wat doen? Sê dit hard? Skree dit uit? Aan wat? Kom aan, ek wil die woord vir jou oopmaak. Wees jy eerlik? Wees nou eerlik vanmôre. En dan sê Jesus Petrus saam met my, net om het Jesus sê, moenie dink jy weet baie, vat nou vanmôre hierdie raad, verneder jou, en sê Heere, net om het Jesus sê. En dan wees jy nou eerlik vanmôre, vat jy die Heere regtig op sy woord? Is jy iemand wat dag en nacht God herinner aan sy beloftes? Ek hou van hy amen, maar ek wonder net hoeveel doen dit. Gedurig deur, kyk net hier, dag en nacht, jylle sal nie swyg nie, kyk al. Jylle wat die Heere herinner aan sy beloftes, moet nie rus nie. Weet nie van jou nie, maar die meeste ouens sê altyd vir mekaar, rus een bykie jong. Want ons moet rus ook. Maar in die context van om die Heere op sy woord te vat, sê die Heere, moet nie rus nie.
Hij zei: moet niet eens die Heere met rust laten. Kan je dit geloof? Misschien klinkt het nou voor een of ander Afrikaner arrogant. Kijk hier. Moet niet rust nie en laat hom niet met rust nie. Kan je dit geloof? Die Heere sê, moet niet mij eens met rust laten. Ik wil hé, je moet mij op mijn woord vat. Ik wil hé, je moet op een plek om waar je mij herinnert aan mijn woord. Oeh. Ik wil hé, je moet so honger raak vir die woord en dat mijn woord een vervulling zal komen in jouw leven. Ik wil hé, je moet desperaat raak, dag en nacht. Je moet niet eens rust wanneer het komt bij mijn woord. Je moet niet eens mij met rust laten. Met andere woorden, dag en nacht moet ons vir die Heere sê, Heere, die woord sê, Heere, die woord sê, Heere, die woord sê. Ek praat so met hom. Heere, die woord sê. Heere, kijk net hier. Heere, kijk net wat sê hy. Heere, die woord sê. Heere, die woord sê, elkeen wat bid sal ontvang. Heere, die woord sê dit. Jere, je woord sê, jylle moet geloven in God. Jere, je woord sê, ek is tot alles in staat, Heer Christus wat met die kracht gee. Jere, je woord sê, ek is meer as een oorwinnaar. Jere, je woord sê, jy sal my nooit begewe en my nooit verlaat nie. Jere, jy het gesê, jy woord sê so. Maar die kerk raak te liggies aan die woord. En my hart huil daar. So krijg ik baie mense, hulle raak liggies aan die kerk. Maar die Heere moet hulle net sien. Hier is die jaar van vervulling. En ek geloof met my hele hart, dat as jy die Heere gaan vat op sy woord, as jy dader van die woord gaan begin word, as jy ergens gaan kry oor die woord, luister mooi na jou pastoor, en jy gaan op begin herinner aan sy beloftes, ga jy sien hoe daar vir jou vervulling kom in 2019, soos nog nooit nie. Daai woord is uit. Almal sê, vervulling. Moet nie rus nie, en laat hom nie met rus nie, totdat hy Jerusalem bevestig, en maak tot de lof op aarde, met andere woorde, totdat daar vervulling kom. Hoeveel van julle glo, hier is jou jaar van vervulling, kom dan kan ek sien, hoeveel van julle glo, kom reageer so bykie, dat profesie, beloftes van die woord vir jou en jou familie in vervulling gaan kom in hierdie jaar? Wat moet jy doen? Denk jy dit gaan net in die licht val? Of het jy ook een aandeel? Gaan jy ook soos Petrus moet sê, Heere, net omdat jy so sê, maar op jy woord sal ek reageer, maar op jy woord sal ek staan, maar op jy woord, Heere, ek sal gehoorsaam wees, ek sal doen wat jy sê, vaar uit Petrus. Yes, Heere, ek het nou alles gedoen, ek het nou die hele nacht hard gewerk, ons was nou oorals, ons het nou al wat de aas is gebruik, Heere, alle kleren, alle geere, Heere, ons ken van vis van, net, omdat u so sê, Jezus. En die Heere kom vanmorgen en hy praat deur my, en ek wil hy, lig vir jou rechter en hy sê, Heere, net omdat u so sê. Ek soek een paar ouwens wat opgewonde raak, oor die beloftes van die Heere, kom nou, oor die woord van die Heere. Ouwens wat desperaat gaan raak en sê, ons gaan op die muur klim, prijs die Heere, en ons gaan met die Heere praat oor sy woord, hierdie woord is die waarheid, die hemel en die aarde gaan voorbij, maar Godse woorde sal nooit voorbij gaan, die prijs die Heere, ek bou my leven op die woord van die Heere, die Heere se woord werk vir my, halleluja. Want weet jy wat, die duivel wil jou net moedeloos maak, hy wil hê, jy moet nie meer glo neem. Ek hoor baie keer mense sê, die woord werk nie vir hulle nie. Jesus, jy moet nooit die belydenis hê nie. Daar is krag in jou woorde. Jy sal kry wat jy sê. Sê saam met my, die woord werk vir my. Glo jy dit? Kan ek een paar ouens kry wat desperaat raak en het uitskree en sê, die woord werk vir my. Kom aan, die woord werk. Hoeveel van julle glo dit? Hy sê, herinner my. En hy is so ernstig, en hy deel met my oor hierdie ding, en sê, as my kinders my net op my woord sal begin vat. Nee, weet jy wat hoor ek baie keer, mense is in gesprek, en dan strei hulle, en hulle twis, en hulle raak die logies. Ach ja, kom ons bly net by die woord.
Ek wil soos die apostel Paulus sê, by Word en Spirit het ons nie die gewoonte om te twis nie. Sê vir jou langs jou, hier twis ons nie. Kom, sê vir iemand. En as ons jou vang twis, gaan ons jou gauw reg help. Hier word jy geleer, kan jy al mense. Hier word jy, jy is in die skool van die Heilige Gees. Geniet julle die woord van die Here. So as dit dan die jaar van vervulling is, sê die Here vir my, kyk hoe praat hy met my, doen een reeks oor, maar op my woord. En leer my kerk om op my woord te staan. Om my te herinner aan my beloftes. Om desperaat te raak. Dis amper soos die Jode by die klaagmuur van julle wat al in Israel was. Ek wil weer gaan. Hulle maak so. Hulle staan by die muur. Daai hele muur is vol ter duisende papiertjies van skrifte. Onthou, hulle het net die Ou Testament. En beloftes. En dan druk hulle dit in die mure. Oral. En dan staan daar Jood by die muur, en hy roep na die Heer. En hy glo dat sy hele lichaam God moet aanbid. Alles wat in hom is, moet die Heer loof. Jy sal nooit die Jood sien, terwyl hy bid wat stilstaan. Jy kan nie stilstaan. Baie van ons Afrikaners, hulle vir hy liekie so letterlik op, wat sê, I shall not be moved. I shall not be moved. Nee, ons sien het as ons na jou kyk. Jesus, dis heerlijke aanbidding vir môre, pastoor. Nee, die liekie praat eindelijk van, jy gaan nie beweeg word dier die duivel en dier die sonde en die versoekinge nie, maar wanneer ons die Here aanbid, kan jy maar so bykie lewe kry, prijs die Here. Dis 'n lekker kerk hierdie. So die Jood sê, alles wat in my is, hy vat hy skrif en hy sê, my lichaam is 'n beweegoffer vir die Here. Jy kan nie stilstaan wanneer die God aanbid nie. Bybel sê, hef op heilige hande, die Bybel sê, klap hande. Kerk, alles wat ons in hierdie gemeente doen, en glo my, jou pastoor sal nie iets toelaat. Jy kan hom vertrou. Oor 'n paar weke is ek en my vroukie 17 jaar in hierdie prachtige gemeente. Jy het 'n pastoor in jou lewe, ek sal nie iets toelaat wat nie Bybels is. Jy kan veilig voel. Sê vir jou langs jou, hier kan jy veilig voel, kom. So, ons moet desperaat raak om vir die Here weer te herinner aan sy woord. En let op, hy sê dit. Is amper asof ek hoor iemand sê, maar denk jy nie die Here weet wat hy geskryf het nie? Ja, hy weet, maar hy wil hê, ons moet in geloof uitreik. Jy sien, dis geloof, wanneer jy desperaat raak en jy sê, Here, u woord sê so, Here, u woord het my dit beloof. As ek bid, dan hoor u. David wat skryf en sê, Here, maak net gauw, antwoord my. Sien, ons wat nie 'n verhouding met die Here het nie, dink dis arrogant. Nee, as jy 'n verhouding met die Here het, dan is jy gemaklik, dan praat jy uit jou hart uit. Amen. Hy wil dit hê. Hy sê, jy kan my herinner dag en nag. Hey, jy moet nie swyg nie, met ander woorde, jy moet nie stil bly nie. Jy moet nie rus nie, en jy moet ook nie die Here laat rus nie. Dit klink amper so of jy voel jy plaam. Dan dink ek aan Lukas 18, dankie Heilige Gees, skryf het net neer, jylle wat skryf, waar Jesus gesê het, jy moet bid sonder om moedeloos te raak, en dan vertel hy die mooie story, jy kan het by die huis gaan lees, skryf net Lukas 18, waar hierdie story vertel, waar die weduwee aangehou het by die regter, en die Bybel noem hom, 'n onregverdige regter, en daar die daad die weduwee sekere goed gekry, en die regter moes die toestemming gee, soos kos, en haar regmatige deel. Jesus vertel die story dat hierdie vrou het aangehou en aangehou en aangehou en aangehou. En Jesus vertel en hy sê, Jesus, die onregverdige regter het al begin help, want nou, sou sy hom geklap het. Van desperaat. Dis die context, gaan lees het. Ek wil hê ons mense moet so desperaat raak vir die woord. Kom aan, kry jy die woord van die Here vanmôre. Waar jy weer op die woord van die Here gaan staan, met alles wat in jou is, en jy swyg nie. Jy sê, Here, U het gesê. Here, U woord sê dit. Here, dis wat U woord sê. Psalm 23:1 sê, ek kom niks kort nie. En as jy weer kyk, dan bid jy sommer 'n uur, want nou begin jy die Bybel bid. Want ek kry mense wat sê, nee, Jesus, ek kan nie lang bid nie. Dit sê vir my, jy bid nie die woord nie. Want as jy net 'n paar skrifte gaan begin bid, nou, is die uur verby. Geniet julle die woord. Hoeveel van julle glo die Here gaan vir jou deurkom in hierdie jaar? Jy glo dit. Maar hy gaan vir jou wag nou. Dat jy opstaan.
Hoor net wat sê hy oor die beloftes van die Here. 2 Korintiërs 1:20, lees het saam met my, want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja, en in hom amen, tot heerlijkheid van God deur ons. Met ander woorde, in Christus is elke belofte vir ons klaar ja. Hy het klaar ja gesê. Jy mag maar geseend wees. Jy mag maar gezond wees. Jy mag maar voorspoedig wees. O, Heere, help my, gaan preek tot van julle net bietjie opgewonde raak. Jy mag maar een geseende van die Heere wees. Jy mag maar een nieuwe huis hê. Jy mag maar een nieuwe kar ry. Jare terug, Lord, you keep him humble, we'll keep him poor. Dit is wat jy noem een helse leerstelling. Uit die helheid. Jesus het gekom dat ons gered kan word, maar ook gezond kan wees, en ook financieel voorspoedig kan wees, en ook gelukkig kan wees, en vol vreugde kan wees. Well, okay, so in hom, in Christus, is daar vervulling. Kom aan, dit is ons jaar. 2019, die jaar van vervulling. Jy gaan my baie oor hier oor praat, jy moet opgewonde raak oor vervulling. Maar ek gee vir jou sleutel in hierdie reeks, jy gaan op die woord van die Here moet staan. Jy gaan moet soos Petrus sê, Here, net omdat jy so sê. En dan ga jy jou beloftes weer moet vat, skryf hulle neer, plak hulle op die yskas, plak hulle op die toilet deur, waar jy baie kom, en herinner die Here aan sy beloftes, praat met hom wanneer, dag en nacht, en sê, jy het so gesê, Here, ek sal jy nie los, totdat jy my seën nie. Luister na stem, wat die Here gestuur is, die kerk raak te liggies aan dit wat ek preek vanmorgen. Daar was daar die ou Pinkster mense, wat nachte deur gebid het, en so met die Here gepraat het, op sy woord gestaan het, gesê het, Here, dis wat jy sê, ek sal jy nie los, totdat daar vervulling kom nie, Here. Is Jacob wat gesê het, vir die engel van Here, ek sal jy nie los, totdat jy my seën nie. Hoeveel van julle gaan die Here vat op sy woord, na hierdie woord? Ek sluit af met hierdie krachtige skrif, Hebreërs 9:16. Oeh, hierdie maak my opgewonde. Lees het saam met my, kyk op die bord, want waar het testament is, moet noodzakelijk die dood van die testamentmaker aangekondig word. Want het testament is geldig by sterfgeval, aangesien dit nooit van krag is, solank as die testamentmaker nog leeft. Kyk gou vir my, hoeveel van julle wil graag erf by jou pa of ma? Ach, heerlijkheid, wat gaan aan met julle? Daar is een hand, dankie Christe. So teken jy met bid dat jou ouders iets sê, hulle moet ryk word. Alright, kom ons vra die vraag so. Hoeveel van julle sal graag wil julle kinders moet erf by julle? Kom aan. Ok, my hande is heel eerste op. Die Bybel sê, goeie pa laat na, nie net eers vir sy kinders, sy kleinkinders. Prys die Here, my kinders, my kleinkinders nog eens gebore, hulle weet nie eens hoe geseend is hulle nie. Nou het ek vir jou goeie nuus. Jy het dalk nie iets geërf by jou pa nie. Ek ook nie. Maar weet jy wat? Die Bybel sê ons is erfgename van God. Woo! Ek bid dat jy net hier openbaring kry. Oeh, Here. Hy sê ons is mede-erfgename met Christus. Nou hoor jy wat sê die Hebreërskrywer, hy sê so mooi, die testament is eers geldig wanneer die testamentmaker sterf. Christus het gesterf, oor 2 weke is het paasfeest, hy het klaar gesterf. Ach kom nou, hy het klaar die prijs betaal. Die testament is geteken met sy eie bloed. Oor 2 weke vier ons paasfeest, ons het vanmorgen nagmaal gehou. Christus het met sy eie lichaam en sy eie bloed die prijs betaal. Die testament is geteken, jy weet nie eens hoe geseend is jy nie. Jy is gezond, jy is geseend, jy is ryk. Halleluja, van jy moet net die openbaring vat. Jy is die geseende van die Here. Maar weet jy wat doen, Petey? Ach, weet jy, ek ken die woord, maar ek doen het nou nie eindelijk.
ek hoop daar gaan hierdie jaar iets vir ons gebeur. Hulle sit by my aan mekaar, dan vraag ek net een vraag, doen jy die woord? Is jy 'n dader? En dan maak ek het prakties. Heer het my gesalf om te kan praat. Nee, pastoor. Nee, pastoor. Nee, pastoor. Sê ek, hier veroordeel ons jou nie, maar die woord gaan slechts vir jou werk wanneer jy het begin doen. Die testament is geteken. Dit is van krag. Christus het klaar gesterf en hy het opgestaan, prys die Here, en hy kom weer. Maar die Nuwe Testament, begin dit lees. Kyk bietjie al die beloftes. Dit is joune. Jy weet nie eens hoe ryk is jy in Christus nie. Ek lees die Bybel sê die seën van die Here dit maak ryk. Moeitevolle arbeid voeg niks daarby nie. Wanneer laas het jy die Here herinner aan sy woord en sê Here, u woord sê u seën maak ryk. Woord sê in Deuteronomium 28, jy kan het by die huis gaan lees, vir hulle wat die woord doen, hulle wat gehoorsaam is, sal al hierdie seëninge hulle volg en inhaal. Vir wie? Vir die Petrusse wat sê, maar op u woord, Here. Here, ek weet nou nie so lekker nie, ek het nou alles probeer in my lewe, sjoe, ek het nou gedink, ek is 'n goeie Christen. Jo, hoe slaan die salwing my nou? Ek het nou gedink, ek ken die woord, en ek weet baie, sjoe, maar baie dinge werk nie, Here. Ek het die hele hart, die hele nacht hard gewerk, maar as nie eens een vis nie. Hy woord in die Grieks nis, niks, sê, not even one. Dis mooi, nie? Met ander woorde, nie eens een vis nie. Maar net omdat jy so sê, only because you say so. En toe hy dit doen, toe kry hy die grootste vangs in sy leven. Sy maaikies moes hom kom help. Bring nog skykies, hier is nie plek nie, die Bybel sê, daai skippie, hy skykie wou begin sink het. Ek is oortuig deur die stem en salwing van die Heilige Gees, dat hierdie die jaar van vervulling is vir ons in Jesus naam, en dat die Here vir jou 'n rekordvangs gaan gee. Weet jy wat in die testament staan? Dit is so goed soos, ek bel iemand en sê, hoor jy, die familie het my gevra, of die prokureur het my gevra, ons as pastore doen baie goede, want hulle vertrou hulle pastoor. Kan jy asseblief met die familie praat, dis die testament. Of jy prokureer bel jou en sê, dis die story. En die kind sê, wow, dit klink great, maar jy doen niks aanbring. Ah, dit klink wonderlik. Jy ry huis toe en jy vertel vir jou vrou, jy, ons het nou miljoene geërf. En dan vergeet jy dit maar af. Jy eis het nie op nie. Jy maak het nie jou eie nie. Hoor jy hoe relevant is hierdie? Kinders van die Here maak so. Nee, ek ken die woord. Ag, yes, maar dis nou 'n great diens gewees. Wow, hoor net wat sê die woord. Hoor net hierdie beloftes. Jy gaan huis toe en jy maak niks daar. Wat sê jy doen? As jy nou 'n oproepie kry en sê, hoor jy, iemand laat vir jou 10 miljoen na. Wie's van jy laat lanklaas gesmyl het, tot jy sal smyl. En as jy nie opgewonde is daar nie, bring het net so kerk toe, ek weet waarom jy te doen. Geniet hierdie woord. Weet jy wat in die testament staan? Verstaan jy dat jy erfgenaam is? Verstaan jy dat jy mede-erfgenaam is? Verstaan jy dat jy in Christus ryk is? Verstaan jy dat jy gesond is? Dat jy geseend is? Hy het klaar die prys betaal. Hy het gesterf. Die testament is van krag. Nie enig in die hemel nie. Maar nou, ons is die geseendes van die Here. Jy moet dit net opeis. Jy moet dit jou eie maak. Dis van julle, jy gaan nou opgewonde raak. Van julle, kyk my net so aan. Dis nie hoe jy gaan reageer as iemand vir jou miljoen in laat. Ag, kom ons wees net reëel. Sê vir jou langs, jy wees net reëel asseblief. Het jy al gesien die ouens wat die lotto wen? En ons speel nie lotto nie, ek antwoord vra, want gereeld vra mense, is dit oké? Okay? Nee, ons betaal die Here se tiende. Weet jy hoekom? Die ouens wat dobbel betaal nie tiende nie. Ek veroordeel jou nie as jy dobbel nie, ek kan kom my sien, ek sal vir jou bid dat die Here jou vry maak. Ons dobbel nie, ons is rentmeesters. Ons vat die Here op sy woord. Maleagi 3:10 sê, bring die hele tiende en toets my, beproef my. En kyk of ek nie die vensters van die hemel vir jou sal oopmaak nie, en oor jou, 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. Jy sien, nou moet jy weer eerlik wees, is jy 'n dader van die woord? Jy het geërf.
So nou mag jy opgewonde raak. Woe, ek moet land. Jy mag nou jou erfporsie opeis. En dis wat baie nie doen nie. En ek wil Here vertrou, dat hierdie woord sal vastbrand in jou hart, maar op u woord, Here, net omdat u so sê. Net omdat hy so sê. En wat sê hy? Ek sluit hiermee af, daar is vir jou een testament, oeh, jy is een erfgenaam van die levende God, jy is die geseende, so die duivel kom en hy lig 'n opinie deur 'n familielid of deur 'n collega, dan sê, ek vat dit nie, ek vat net wat die woord van die Here sê, ek is die geseende van die Here. Oeh, halleluja, die Here is met my. Ken jy die testament? Ek dink jy gaan weer die testament moet lees. Oeh, ek preek goed en jy kyk my so aan. Weet jy wat doen die eerste ou, wanneer die prokureur om bel en sê, kan ek net die testament sien as jy wil? Dis te goed om waar door. Kan ek het net sien met my ee? Wat? Hoe gaan jy die testament opeis, as jy nie eens weet waar aan staan? Ach, is dit goed. Herinner my aan my woord, herinner my aan my beloftes, moenie my met rus laat nie, staan weer op my woord, jy kan my dag en nacht herinner aan my beloftes, ek wil jou seën, ek wil jou seën, moenie my met rus laat nie, jy moenie eens rus nie, sê vir die Here, die woord sê so Here, dis wat die woord sê, jylle raak te lig aan die woord, jy raak te liggies aan die Here, hy wacht vir jou, Here, ek het alles gedoen, maar net omdat jy so sê, staan saam met my en verklaar ons, ek verwag dat daar geweldige deurbrake kom na vanaand vanmôre se woord. Lig jou hande op. Ek verwag wonders en tekens na vanmôre se woord. Dis net sy woord wat ek bring. Hy wil hê ons moet so lief raak vir sy woord. Hy wil hê jy moet desperaat raak vir sy woord. Waar jy huis toe gaan en jy verslind die woord. Ek het van my hele bestuursraad laas week elkeen 'n passion gekoop. En hoe bid ek dat elke leier, elke pastoor, elke ouderling, elke lidmaat in hierdie kerk, 'n passie kry vir die woord. Want dan gaan jy meer effektief bedien, want dan word jy sterk. Dan gaan jy kan onderskei tussen goed en kwaad. Want hier doen ons alles volgens die woord. As hier enige ou iets wil sê of doen en is nie volgens die woord nie, moet jy weet vriend, jy gaan gauw reggehelp word in liefde, want die woord is die hoogste gesag. Is jy reg vir jou deurbraak? Wat het jy geërf? Vat 'n minuut asseblief, my tyd is min en herinner hom nou wat jy geërf het. Go for it. Kom aan, lig jou stem. Herinner hom aan sy beloftes. Jy gaan die testament weer moet lees. Jy gaan die Here op sy woord moet vat. Jy gaan moet sê, Here, u woord sê so. Herinner my. En moet my nie met rus laat nie. Hy wil ons meer seën, man, as wat ons geseën wil word. Ek het hier 'n paar goed neergeskryf gisterand, terwyl ek op die Here wag, kyk gou hier. En ek wil hê jy moet dit memoriseer of neerskryf, maar verklaar dit gou saam met my. Kom ons begin by die eerste een asseblief. Lees het saam met my, sê, elke belofte van die Here vir my lewe kom in vervulling. Sal jy nou so bietjie geloof bysit asseblief? Sal jy so bietjie oomf bysit?
Als je daar chocolate koek maakt, dan die Nederlandse boba's chocolate koek bakst. En je mist daar één ingrediënt, waar het ook al is, die cacao of. Dan gaan die koek het teleerstelling. Gaan proes is appeltaart. Jy moet die geloof nou bij je woorden sit. Geloof is nie gevoel nie. Dis gehoorsaamheid op je woord. Dis om te reageren en te sê, maar omdat jy so sê, Here. Verklaar het weer, sê elke belofte van die Heer van my lewe, kom in vervulling. Sit een bietjie daai erns bij. Is jy reg? One more time, go for it. Elke belofte van die Here van my lewe, kom in vervulling. En die duivel moet het ook hoor. Elke demoon wat jou wil plan, moet het hoor. Amen. Die volgende een. Sê saam met my, die woord werk vir my. Sê dit weer. Nog een keer, sê dit. Hoeveel van julle glo dit? Jy glo dit. Wat bedoel ons daarbij? Dit wat die Here vir ons beloof het, gaan in vervulling kom. Elke belofte is myne. Ons het dit gelees, elke belofte is nie nee nie, maar is ja en dit betekent, dat is klaar ja oor jou leven geskryf. Nou wacht hy vir jou om die belofte op te eis. Hy wacht vir jou om die testament te vat en opgewonde te raak en te sê, wow, dit is ek, dit is my naam, ja, dit was my pa, dit is ek. Ja, kan jy dink hoeveel mense het julle geweet as ek histories, waar ouens baie geld geërf het, en is nooit opgeëis nie. Het jy al aan gedink? Klink het nie vir jou bekend asof christene dit doen nie? Want hulle raak so liggies aan die woord. Die woord werk vir my. Die woord werk vir Henry Wilson. Saba kabo sikir kendele kandele bandaya. Net waar kom werk die woord vir my. Die woord werk in Pretoria Noord, prijs die Heere. Ek hoor nou die dag iemand, excuse, ek moet het sê, bel my vrou, met so nie een mooi, maar so snobistische aantuiging wat sê, is seker maar een arm gemeente daai. En sy weet hoe om die persoon mooi te hanteer en sê, ai nee, hierdie gemeente is baie geseend. En baie keer noem ons die bedra nie om tinsel van hulle stoel afval. Luister, moet nie dink, net omdat jy in Sandton bly, excuse, of Moreletta Park, of Montana Park, ek bly daar deur Godse genade, waar jy ook al is, dan kan jy net geseend. Ek sê dit met 'n rede, die woord werk enige plek. Kom aan, klap vir die Here. Die woord werk enige plek. Die woord werk in Pretoria Noord. En die werk die woord hier. Kom ek nou vir jou sê, hulle wou hierdie kerk se deure sluit. Daar was 'n meeting gehou. Vandag is die herlewing in hierdie plek. Kyk hoe lyk dit. Kyk hoe lyk dit. Die woord werk enige plek, so hou op met verskonings oor jou adres, of oor jou ouers, of omdat hulle geskei is, of omdat jy nie by jou pa geërf het nie, ek en jy is erfgename van die Here. Kom aan, ons is die geseëndes van die Here. Sê saam met my, ek is 'n dader van die woord. Jy sien, ek wil hierdie ding vasbrand in jou, want van julle is nog nie. Vat dit maar van my af, ek probeer jou help. Sê dit weer, ek is een, en dan gaan toets jou self. Die woord gaan slechts vir jou werk, wanneer jy dit doen. Petrus, jy gaan slechts hierdie rekordvangs kry, wanneer jy doen wat ek vir jou sê. Is dit nie interessant, dat party mense nog steeds hulle eie koppe volg, hulle eie opinies volg, maar dit werk nie. Doe net wat ek vir jou sê. Volgende een, die Here bevestig sy woord met wonders en tekens in my lewe. Ja, wat sê jy? Wat praat jy? Here, elke belofte is myne. Ek
weet, ek so bietjie oor my tyd, vanmorgen is bietjie lang met die kinders. As jy 'n Bybel het, sê jy 'n Bybel nie, trek jy skoen uit, doen gou iets saam met. Go. Kyk of jy op die woord kan staan. Go vir dit. Here, in alle respek en eerbied staan ons op die woord. Is die ander vir julle nie is Bybels nie? Ons maak het te makkelijk vir julle hier, nê? Staan op die woord. Sê Here, my hele lewe is gebou op die woord. Hoeveel van julle glo wat ek vir jou sê vanmôre? Okay, so wonders en tekens gaan bevestig word, die woord gaan bevestig word deur wonders en tekens in my lewe, net waar ek kom, maak nie saak wat die adres is nie. Sê gou vir jou langs jou, maak nie saak waar jy bly nie. Die woord werk enige plek. Jesus, nou 'n heerlikheid in hierdie huis. Hier is nou 'n heerlikheid in hierdie huis. Enige iets kan nou gebeur. Lig jou regterhand op en vra die Here wat jy nodig het. Kom aan. As jy genesing in jou liggaam nodig het, jy het 'n finansiële wonderwerk nodig, 'n kind wat gered moet word. Vra hom nou, kom aan. Vra groot, vra nou. Vra hom. Hy sal sy woord bevestig. Hy's getrou. Hy's lief vir jou. Okay, hier's nog 2. Maar op u woord sal ek staan. Kom aan, verklaar dit. En dan doen jy dit sommer fisies by tye. Pas op vir allerhande stemme. Pas op vir allerhande opinies. Pas op vir allerhande persepsies. Bly by die woord. Laaste een, maar op u woord sal ek reageer. Kom aan, verklaar dit. Is jy opgewonde? Kom ons klap vir Jesus, kom aan, gee hom eer. Woe, halleluja. Lig jou hand op, dat ek jou kan sien, Here, dankie vir u woord. Yes, dankie vir u oop hemel in hierdie plek, Here. Dankie dat u woord die waarheid is. Dankie dat u ons wil sien, soos nog nooit van tevore nie. Ons kies om op u woord te reageer, Here. Dankie vir die testament. Dankie vir die erfporsie in Christus. Dankie vir die ewige lewe. Dankie vir genesing en verlossing en voorsiening. Dankie, Here, dat u ons wil seën met die begeertes van ons harte. Dankie dat u vir ons is. Here, dankie vir hierdie dag. Ek seën u kinders, Here. Ontvang dit nou. Ek verklaar dat u woord werk vir ons. Hulle wat daders van die woord is, Here, mag hierdie woord van vanoggend 'n nuwe honger en 'n lus bring in elke hart om die Here te vat op sy woord. Ek bid, Here, dat daar baie nuwe voorbidders opgewek sal word, mense wat sal bid soos nog nooit van tevore nie. Mense wat opgewonde raak oor die jaar van vervulling. Here, want ek kan net sien, u wag met ongeduld, sepakabandaya, dankie vir daai skrif, om ons genadig te wees. U wil ons meer seën as wat ons geseën wil word. Dis u wil dat elke belofte vir ons in vervulling sal kom. Dankie Here, bring ons almal vanaand weer so saam in Jesus naam. En almal sê, amen. Baie dankie, die Here seën u, geniet die dag. 11:00 is ons Engelse diens, vanaand is Pika